sê jy om so te jag? Dis nie 'n reisiesbaan hierdie nie. I am so sorry. Ek kom my mors doodgery het. I beg your pardon? You could have killed me. Yeah, well I didn't. And I stopped. You're right. Ek wat 'n sterrestelsel val jy uit? Ons ry ordentlik in hierdie dorp. Well now, you look even lovelier in daylight. May I? May you what? May I kiss your hand in a desperate attempt to show my deepest regret? You forgiven? Well, all right. Jy loop vroeg rond. Ja, en jy skaars. Ek hou my net by wat vir my belangrik is. Jou God. Ja, Tamara, my God. Dink jy daar's 'n bietjie spasie vir my in daai verhouding? Dit hang af van wat jy bereid is om prys te gee. Ek het niks om te gee nie. Ek het niks om prys te gee nie. Ek soek net jou hulp. Ek weet dit is moeilik, maar ek wil 'n bietjie geld by jou leen. Vir? Maak dit saak. Ja, Tamara, dit maak saak. As dit vir jou is, is dit fyn. Maar nie vir daai klap nie. Asseblief, Willem. Ja, Tamara, wat wil jy van my af hê? Ek wil my broer hê. Om deel te wees van iets wat verlore nog nooit ervaar het nie. Enigiets. Maar nie vir daai klap nie. Nou, hoekom is dit vir jou so 'n hakplek? Want ek kan nie verdeer om te sien hoe Dylan en Marie kan mekaar gevlieg is nie. Ag, maar dit het niks met die klap te doen nie. Ons se almal soek net 'n bietjie geluk, Willem. Dit is wat Marie gehad het. Met Gideon, hulle twee het op trou gestaan te Mara. Dis wat jy wou hê nie, Marie nie. Hoekom bly jy en Marie heel met die Pretoriese? Dylan is hier die vyand. Ek soek hier aldag van jou iets nie. Nee. Ek weet wat jy besig is om aan te vang. Die Mare van die kerk. Kom binne, sit. Het jy al ooit gewonder hoe dit moontlik is dat 'n smeerlap soos jy die burgemeester van Verloren geword het? Harde werk, deursettingsvermoë. Ek twyfel. Hierdie land waarop Verloren gebou is, het aan die De Wit familie behoort. Getreide De Wit, Dylan se ma om presies te wees. En hy weet dit eers hier. Jou kennis verbaas my. Nee. Jou kennis verstom my. En jy is so seker van jouself. Seker, mamma. Ek hoop vir jou part jy het al jou stories agter mekaar. Want jy sien die ding met stories is hulle kry 'n lewe van hulle eie. Gertruida de Wit is dood. Vir die deur. Bly weg van my familie af met al jou stories. Jy weet niks van my af. The money that your friend owes me. I actually thought I was gonna have to kill someone. You prevented a tragedy. Are you judging me? I'm not. Your friend Dylan came to me asking for help because no one else wanted to do it. You don't have to justify yourself, Dylan. Yeah, I'm not justifying myself to anyone, man. You think you know people. You don't. I'm not stupid. I know people.
And I know right from wrong. Enough of this. Come, give me the money. Let's go. You get it. What? Tonight. Waar is Miguel? I'll give you your money tonight. You're not taking me seriously, are you? I just need a little bit more time, that's all. Yeah. You say you're not scared of me, no? I'm gonna show you now.